1 Johannes 2 vers 7 tot 11. Geliefdes, dit is nie 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Tog is dit ook 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe. Dat dit werklik so is te sien in Jesus en ook in julle. Want die duisternis is aan die verbygaan en die ware lig skyn alreeds. As iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Wie sy broer liefhet, bly in die lig en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis en lewe in die duisternis en weet nie waar hy gaan uitkom nie, omdat die duisternis hom blind gemaak het. Johannes sê in hierdie wêreld waarin ons leef, is daar lig en daar's duisternis. Daar's goed en daar's kwaad. Hoe weet 'n mens wie leef in die lig en wie leef in die duisternis? Ja, party mense gaan sê ek leef in die lig. Nee, sê Johannes, dis nie wat jy sê en wat jy dink nie. Kyk na jou liefde vir jou medemens. Kyk of jy jou broer, jou medemens liefhet. As jy hom liefhet, dan weet jy jy lewe in die lig. Maar as jy hom nie liefhet nie, as jy haar nie liefhet nie, dan leef jy nog steeds in die duisternis. Maak nie saak hoeveel keer jy kerk toe gaan nie, maak nie saak hoe godsdienstig jy is nie. Die toets of iemand in die lig lewe is of hy sy medemens liefhet, sy broer liefhet. En nou kom leer Jesus vir ons dat ons medemens nie net die mense is wat met ons saamstem, wat soos ons lyk en soos ons dink nie, maar juis hulle is met wie ons verskil, wat anders lyk as ons, wat anders dink as ons. Ja, juis ook vir hulle moet ons lief hê. So stel vandag selfondersoek in. Leef jy in die lig of leef jy in die duisternis? Het jy jou medemens lief of is daar dalk mense wat jy eintlik haat? Kom ons bid saam. Here, vergewe my waar ek soms liefdeloos is, liefdeloos optree en liefdeloos dink oor ander. Help my om lief te hê soos wat U my liefhet. Dankie dat U my eerste lief gehad het. Here, ek wil graag vandag in die lig lewe. Ek wil 'n kind van die lig wees. Dankie dat U alles kom doen het om dit vir my moontlik te maak. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.